Het gedink om vanmôre ek dink 'n vergelyking te maak. En 'n vergelyking te trek tussen hierdie boom en Sissie van Isha. So in vele opsigte was my sissie soos hierdie boom 'n inheemse boom gewees. Sy was 'n Suid-Afrikaanse boom gewees. So my sissie was baie lief gewees soos ek en jy vir 'n skaapjobbie. Som te bier. En ek kan dit nie vir julle wegsteek nie, want ek wil nie vanmôre 'n perfekte persoon in julle voorhou nie. Ek wil julle 'n persoon voorhou wat iets geweet het regdeur haar loop hier op aarde. Die idee is dat ons hierdie boompie op 'n koppie net so eentjie buite Mooinooi wil gaan plant om oor Mooinooi en Noordwes waar sy hier groot geword het en waar sy gewerk het en waar sy geleef het. So of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.